Hy was al een mintige 27 jaar lang lid van Suid-Afrika's buitenlandse dienst, waar tijdens sy skouwers geskuur het met die groot name in wereldpolitiek. Hy was 5 jaar lang directeur-generaal van die oude SAIK en later politieke ontleder op Johannesburgse aandelebeurs. Deesdae woon Rian Eksteen of Kudu, soos hy bekend staan in Swakopmund, van waar hy steeds as internationale consultant en bezigheidsfaciliteerder in Suider-Afrika optree. Ek is oor die grens vir 'n Swakopkuier. Reeds as kind prikkel sy ouer neef sy belangstelling oor wat in die wêreld aangaan. Sy pa neem hom jaarliks na die Nasionale Party se jaarvergaderings, waar hy ons eerste ministers in lewende lywe sien. Hy wist nog nie van die 5 loopbane wat hy uiteindelik sou volg, en wêreldname met wie nie net sou bladskit nie, maar persoonlik sou leer ken. Rian, ek al baie onderhoude in jou lewe mee gedoen. Tamelik. Moeilike onderhoude? Baie was al moeilik geweest, maar daar was ook paar wat baie aangenaam was. Jy weet, vandag gaan ook moeilik wees. Ek gaan moeilike vraag. Ja, ek weet, ek is pynlik bewust daarvan. Ek wil sommer reg van vooraf begin. Waar kom die bynaam Kudu vandaan? Wat ek gebore is, het die verpleegster my na my ma te gebring in die hospitaal en gesê, hier is jou Kudu billetjie. En dit is een bynaam wat geblei het. Jy het ook een tweede bynaam gehad? Ja, toe ek gebore is, het my niemand geweet wat by my pa gewerk het, dat my ma verwacht nie. En toe my pa vir hulle vertel dat my ma het een seentjie, toe het die Zulu werker, het toe gesê, Ovelapi, en dit beteken, waar kom jy vandaan? So my ma en pa en sister en broer het my baie keer Ovelapi genoem. Ja. Ek wil, het is altijd my so interessant, jy, dit klink of jy gewone kinderlewe gehad, jou pa winkelier, jou ma het ook gehelp daar, en jy het hierdie ongelooflike loopbaan gehad. Dinge wat jy by hulle geleer het, wat jy sê het jou gevorm, jou lewe voor. Ja, my ma was al laerskool onderwyseres voordat sy getroud is. En sy het my elke aand terwyl ek op laerskool was, het sy my elke aand laat lees, Afrikaans, Engels, sommen laat doen, dikteer, spelling. Toe hoërskool toe gegaan het, het sy vir my gesê, nou gaan jy goeders leer wat ek niks van weet nie. Ek gaan jou nie vra wanneer jy toets of eksamen skryf nie. Jy moet leer, jy moet net nie huis toe kom of my sê, het een toets of eksamen gedop nie, dan kan jy op 'n ander plek gaan bly. Daar was vir 2 groot loesings wat uitgestaan het. Een het te doen met die Koreaanse oorlog. Ja, dit was in die middel van die Koreaanse oorlog in 52. Ek was so 10 jaar oud gewees. En allemaal het nou gepraat van die oorlog. En ek was verveeld gewees. En nou, van die voorste deur tot by die tuinhekke was daar 2 rye van hierdie agapanthuses. En ek het toe die sekel gaan haal. En hulle was in vol blom. En ek het die 2 rye toe afgemaai om die Noord-Koreane les te leer. En jou pa het jou ook saamgevat na die Nasionale Party se jaarvergaderings toe. Wat onthou jy van daai tyd, Rian? Ja, hy het belang gestel om persoonlikhede te sien en om te hoor wat hulle te sê het. En elke jaar het ons gegaan, so het ek Dr. Malang, advokaat Strydom, Dr. Verwoerd, Foster en al die ander kabinetslede het ek gesien. Na sy regstudie sluit Rian by die buitelandse diens aan, waar sy naam vinnig sinoniem raak met buitelandse sake. Hy dien ook vir 15 jaar lank as ambassadeur vir die Verenigde Nasies in New York, Geneva, Namibië en Turkye en doen 5 jaar diplomatieke diens in Washington DC. En dan op 22 jaar was jy deel van die regspan by die hofsaak tussen Ethiopië en is dit Liberië teen Suid-Afrika of Suid-Afrika. Ja. Op 22 jaar. Ja. Maar op 22, dan het wees ons nog nie verstand nie, Rian. Baie mense het vir my gesê, ek het nou nog nie verstand nie, maar toe het ek daar op 'n bietjie gegaan. En op 35 was jy ambassadeur in New York. Ja, tot net in 94 toe was ek die jongste persoon wat ambassadeur geword op 35. In die posities wat jy gehad het, moes jy nogal kwaai gewees het en moeilik, sou jy sê jy is. Baie mense kan vir my sê dat ek kan baie moeilik wees, maar dan is dit die omstandighede wat my moeilik maak. Wat sê jou vrou? Betek jy rekend sê dat die omstandighede is altyd verkeerd. Ek wil graag gesels oor mense wat jy in jou loop, want daar is soveel mense. Ja. Maar Paus Johannes Paulus die tweede. Ja, en ek moet vir jy sê, dat as ek nou terugdink, dit is nou 40 jaar terug, kan ek die oor van hom nou nog sien, wat kyk dit ongelooflike, diep, dringende, sprekende, oor wat my altyd sal bybly. Nog een merkwaardig man wie jou paie gekruis het was Henry Kissinger.
Ja, hy het in 1982 Suid-Afrika toe gekom en toe het hy die wens uitgespreek om Etosha toe te gaan. En toe het minister Pakbota vir my ingeroep en vir my gesê dat ek moet vir hulle vergesel. So ek het 3 dae het ek in sy teenwoordigheid deurgebring wat absoluut ongelooflik was om met hom te kon gesels het. Hy was ongelooflike intellektuele, of hy is nog 'n ongelooflike intellektuele persoon en hy het 'n globale siening van sake wat baie mense nie het nie. Pakbota, wat ek ook die voorreg gehad het om 'n lang onderhoud met hom te doen, net so rukkie voor hy dood is. Hy was nogal 'n enigma gewees. Ek dink hy was soos 'n brandkluis waarin die kombinasie binnekant die brandkluis toegesluit is. Maar julle was goeie vriende ook gewees. Ons was baie goeie vriende gewees, ja. Ek het hom vir 54 jaar geken. Ons het 'n lang geskiedenis. Ons het ongelooflike ondervindinge gehad. Baie ure het ons gesit en gesels en ons het altyd goeie vriende gebly tot aan die einde toe. In sy 80er jare is Rian aan spits van sake by die ou nasionale uitsaaier, die SAIK. Buiten dat hierdie maar 'n uitdagende tydperk vir hom is, is baie van die besluite wat hy destyds geneem het, vandag steeds in plek. En ek hoor jy en PW Botha was ook beste vriende. Tot op 'n punt, ja. Later aan het dit versuur, aangesien hy gedink het of gereken het dat ek nie maak soos wat hy wil hê dit gedoen moet word en hoe die uitsaaiwese gehanteer moes word nie. Hy het 'n baie egosentriese benadering van alles gehad en eindelijk was hy magsbehep gewees en hy het alles deur sy eie prisma gekyk. So was hy een keer baie ongelukkig gewees en het my wat kom en ek was by Mimi Koetsele op die plaas gewees en toe ek hom terugbel 11:00 die aand toe sê hy vir my, ja wel, maar ek het nou die ekonomiese adviesraad aangekondig vandag en julle het dit nie gebruik nie. Toe sê ek vir hom, maar ons het dit gebruik. Toe sê hy, maar ek verwag dat julle al 24 name moet noem. Ja. Daar was ook, en dit is nogal vir my 'n interessante staalkie, daar was 'n kinderprogram waar daar 'n krokodil in was. Ja, dit was op die TV4 uitgesaai, Wie. En dit is 'n krokodil wat dan mense vreet. En dan die volgende dag is hy dan nou weer reg, jy weet, en sovoorts. En toe, met een of ander verkiesing in Pretoria, was daar plakate van PW teen die lamppale en klomp van die mense het toe spuitverf gevat en 'n vede opgeverf. En toe hy begin navraag doen, toe het een van sy mense vir hom gesê dat, ja, dit is die program wat die SAIK uitsaai, wat die vee, wat die krokodil, wat die mense opvreet. En dit is eers die krokodil waar die mense opvreet en toe het alle hel losgebars. En toe sê die program het af? Ja, daar was 'n bespreking in die Staatsveiligheidsraad. Ek het nog die notule van die Staatsveiligheidsraad wat gesê het daar moet aandag daaraan gegee word en het was 'n opdrag gewees. Rian, die inmengery moes jy ook woedend gemaak het? Wel, het het my eintlik woedend gemaak, nee, ek was eintlik baie teleurgesteld omdat ek nie ondersteuning gekry het nie. Vooral na die uitbarsting toe uiteindelik wat in Augustus 87 gekom het oor Hendriks wat bedank het en wat PW gesê het, wel ek het hom afgedank. En toe wat hy my gebel het en gesê het, jy is ge-fire. Moes jy gehoor gegee het aan meeste van die goed? Dit was amper onvermydelik, maar hy was onredelik gewees in sekere van sy versoeke. Bijvoorbeeld toe kaptein Wynand de Tooy vrygelaat is, het hy my die volgende dag gebel en vir my gesê dat hy is baie ongelukkig dat daar so min aandag gegee is aan die blommeringskikkings en die verversings wat mevrou Botha met baie groot moeite voorberei het vir die geleentheid. Een loopbaan in die gestoeltes wat Rian beset het, beloof ook uitdagings, taai situasies en moeilike tye. Iets waaroor Rian boeke vol kan skryf. Jy is, ek dink jy het 'n wêreldrekord, jy is 3 keer uit die algemene vergadering geskop. Ja, dit was oor Suid-Afrika se geloofsbriewe wat nie aanvaar is nie, want ons wil elke keer waar ons gepraat het oor Suid-Wes-Afrika. Nie oor Suid-Afrika nie, maar oor Suid-Wes-Afrika. En dit is toe nie toegestaan dat ons kan deelneem nie. Het jy baie keer as prins dinge gedoen? Wel,
twee keer, maar dit moet maar blijf vir die geschiedenis. Ek sal nie daarover praat nie. As jy terugdink aan jou tydperk by die SAIK, is daar dinge wat jy voel jy moes anders gedoen het, jy moes meer gedoen het, jy moes minder gedoen het? Wel, ek weet nie of ek meer kon gedoen het nie. Wat ek gedoen het, het ek gedoen het uit oortuiging uit, en ook die rationalisering wat ek gedoen het by die SAIK, om die dienste te verander, om Springbok Radio te beëindig, Afrikaans en Engels te herorganiseer. Ek wil daarom net sê, dis Radio 2000, Radio Jacaranda, Radio OFM, al die goed het jy begin, wat vandag nog daar? Ja, Hoofveld was toe al reeds daar gewees, Port Natal was daar gewees, maar dan ook Radio Algora en Swan en Radio 5, Radio 2000, Daar was soveel hoogtepunte, soveel lekker tye. Jy is nou in jou laat 70's, mag ek het maar sê? Ja, want dit, ja, dit is ongelukkig bekend. maar jy werk nog? Ja, ek doe nog internationale consultatie voor maatskapie en dan nou nadat ek my thesis gedoen het en die boek geskryf het, doen ek nou nog reeks artikels en ek nou al 3 groot internationale geleenthede toegespreek en so, dit hou my redelijk bezig. En hoe sou jy onthou wil word? Wel, wat my kinders en kleinkinders betref, wil ek nie hê dat hulle my met aan enige iets spesifiek wat ek gedoen het, onthou nie. Al wat ek wil hê is dat hulle moet weet dat ek elke dag vir hulle gebid het. Julle is nou in Namibië. Hoe lank is julle nou in Swakop? Ons bly nou permanent in Swakop so 12 jaar. Lekker? Baie. Dit is 'n baie ongecompliceerde plek. Mense is gemoedelik, is goeie vriende. Jy kan alles doen wat jy op ander plekke kan en wil doen. En is so mooi. Dit is baie mooi en ach, en die see is daar en dus elke dag is die see 'n bietjie anderster. 5 loopbane, 5 suksesvolle loopbane met soveel hoogtepunte. As mens terugdink, moet mens lekker voel, ja. Ja, ek moet vir sê, ek is baie geseend. Ook wat gesondheid betref. En daar sonder sou ek het ook nie kon gedoen het nie. En ek sou dit ook nie kon gedoen het sonder die nodige bystand nie. En ook die bystand wat ek gekry het van Rea oor al hierdie jare. En ook die ondersteuning wat ek van my kinders gekry het. Jong mense wat vandag, wat klaar studeer het, wat begin werk, wat sy raad sou jy vir hulle gee? Is dat hulle moet net aangaan met wat hulle oortuiging is. Hulle moet nie dat mense vir hulle sê dat daar is nie iets wat hulle nie kan doen nie. As jy nie kansen waag nie, dan sal jy ook nergens kan kom nie. Jy weet, en die mens moet ook nie blindelingse sprongen maak nie, maar as jy seker is dat jy het daarom een valskerm, dan kan jy daarom van een hoë hoogte afspring. As daar iemand is wat diep spore vir Suid-Afrika hier en in die buitenland getrap het, is het beslis hy. En sy ligte stories oor ernstige sake maak van hom 'n prettige encyklopedie. Namibië het beslis 'n fonds in Riaan Koodoo-Eksteen.